oor met wie omring jy jouself? Of is daar mense met wie jy jouself omring? Wie is dit? En as ons kyk in die woord van die Here, wil ek vanaand kyk in die lewe van 'n man wat ons almal ken, en dis my gunsteling, en dit is koning Dawid. En ek weet nie, is dit net omdat ons dieselfde naam het nie, maar koning Dawid is maar my man by wie ek leer, behalwe Jesus Christus natuurlik. So, as ons dink aan koning Dawid, dan die eerste gedagte wat by ons opkom, dan dink ons aan, dit is mos nou die oukie wat die reus geslaan het, met die klip. So, dit is Dawid en Goliat, dis waarin ons dink. Of as ons nie dink aan Goliat nie, dan dink ons, o, dit is die ou wat ons vir Batseba gecheck het, van die dak af. So, ons maak altyd reus of Batseba, of ons dink aan, Dawid is die man na God se hart. En ek wil vanavond vir julle lees uit 1 Samuel 30 uit, een verhaal van Dawid, en ons begin by vers 1, en hy sê, en toe Dawid met sy manne op die derde dag by Siklag aankom, sê vir jou langs jou Siklag, Siklag, dis 'n snaakse naam daai, het die Amalekiete 'n inval gedoen in die Suidland en in Siklag. En hulle het Siklag verslaan en dit met vuur verbrand. Vers 3 sê, toe Dawid met sy manne die stad inkom, lê daar met vuur verbrand. En hulle vroue en hulle seuns en hulle dogters was as gevangenes weggevoer. Vers 4 sê, daarop het Dawid en die manskappe wat by hom was, hulle stem verhef en geween, totdat daar geen meer krag in hulle was om te ween nie. En Dawid het dit baie benoud gehad, want die manskappe het gepraat om hom te stenig. Want die siel van al die manskappe was verbitter, elkeen oor sy seuns en sy dogters, maar Dawid het homself versterk in die Here sy God. En Dawid het die Here geraadpleeg en gesê, sal ek hierdie bende agterna jaag? Sal ek dit inhaal? En hy sê vir hom, agtervolg, want jy sal sekerlik inhaal en sekerlik uitred, so ver uit die woord van die Here uit. So ons kry hier 'n verhaal van Dawid in 'n dorpie met die naam Siklag, maar voor ons daarby uitkom, moet ek vir julle net bietjie agtergrond gee oor, hoe kom ons nou hier by Siklag uit, want ek weet nie of dit vir julle ook die eerste keer is wat jy hoor, maar hier is Dawid in 'n dorpie met die naam Siklag. So kom ek verduidelik vir julle, hoe kom Dawid by Siklag uit? En hoe het hy hom met mense omring? Nou, ons ken die verhaal van Dawid, hy was 'n skaapwagtertjie gewees, hy verslaan die leeu en die beer, en hy is 'n skaapwagter, en toe kom die Filistyne, en hulle kom val die Israeliete aan, en hier kom Dawid, en hy verslaan vir Goliat. En Saul hou van Dawid. En Dawid begin, toe eerste word Dawid gesalf as die koning van Israel. Onthou, Saul was die koning van Israel gewees. Maar Saul is ongehoorsaam, en hy doen nie wat die Here vir hom sê nie, en die Here sal vir Dawid as die nuwe koning. Maar Dawid is nog nie koning van Israel nie, want Saul is nog daar, Saul is nog die koning. Maar Dawid is die gesalfde koning, maar hy is nog nie koning, want Saul lewe nog. So Saul veg saam met, Dawid veg saam met Saul, en het gaan goed daar in die paleis, maar Saul begin nie meer van Dawid hou nie. So Saul sien hierdie mannetjie, en hy begin toe jaloers te raak op Dawid, en hy maak toe planne om Dawid dood te maak, en hy probeer, oor en oor probeer hy vir Dawid dood maak, en Dawid vlug. En Dawid kom by 'n spilonk aan, 'n swart gat. So daar is 'n donker gat waar Dawid aankom, en hy vind vir hom mense binne in hierdie spilonk. Hy vind vir hom 400 mans, en daai 400 mans is almal wat outcasts is, wat mense nie van hou nie. Hulle is ouens wat geld skuld, en hulle is die ouens wat nie so goed doen soos Dawid nie. En Dawid vind hierdie mense. En hy word die leier van mense wat, kom ons sê, wat weggegooi is deur die stad. Word Dawid die leier van daai 400 mense. En hy vlug vir Saul, en hy is hier besig om te vlug, weg te kruip, en hy sluit homself aan by die Filistyne. Nou moet jy onthou, Dawid
is die ou wat vir Goliat doodgemaak het. En Goliat was 'n Filistyn gewees. En hier kom Dawid en hy besluit toe, Saul gaan my doodmaak, my eie land gaan my doodmaak, so ek gaan myself aansluit by die Filistyne. En Dawid begin saam met die Filistyne te werk. Die ouens teen wie hy veronderstel was om te veg, vir wie hy doodgemaak het, vir wie hy Goliat doodgemaak het, begin Dawid te fight. En Dawid doen goed. En hy, julle sal lees, hier is wat hy gepraat van 600 mense. 600 mense word toe nou sy manne, en hulle fight, en hy maak vriende met die naam, ou met die naam Akkis, en hy is 'n Filistyn, en die Filistyne fight al hierdie lande, en hulle besluit toe ons gaan Israel aanval. En hier kom Dawid op 'n punt in sy lewe, dat hy moet sy eie land aanval. Onthou, Dawid is die koning, gesalf deur God, die koning van Israel, maar nou is hy by die Filistyne, en nou moet hy sy eie land gaan aanval. En die Filistyne sê vir hom, hoorie, gaan jy saam met ons Israel aanval? En Dawid sê, ek gaan saam met julle Israel aanval. En toe hulle net gereed maak om aan te val, kom die owerste van die Filistyne sê, hoorie, ons trust nie vir Dawid nie. Ons dink nie Dawid gaan saam met ons fight nie. Kom ons stuur vir Dawid terug, na Siklag toe. Want dit is wat Dawid geblei het in daai tyd, terwyl hy vir die Filistyne gewerk het. En hulle stuur hom terug Siklag toe, want hulle sê toe, Dawid gaan nie saam met ons Israel aanval nie. En die Filistyne val toe Israel in, en dit is toe hulle verloor, en Saul val op sy eie swaard. So, en dit is waar ons kom by ons gedeelte van 1 Samuel 30. Dawid en sy manne kom toe terug van die Filistyne af, en hulle kom by Siklag, en hulle vind Siklag verbrand, verwoes deur die Amalekiete. So Dawid kom op 'n punt in sy lewe waar dit woes gaan. Dit is erg vir hom, want sy hele dorp is verbrand. Sy vroue en sy kinders is weg. Ek dink hy voel by homself, maar ek is die koning van Israel en ek bevind myself in hierdie plek. Dit gaan nie goed met Dawid nie. Die Bybel sê dat Dawid was, dit was vir hom so erg, dat hy het so geween en gehuil, dat hy nie meer kon huil nie. Baie keer kom ek en jy op 'n punt, of 'n plek in ons lewe, waar ons so huil, en so ween, dat daar nie meer huil in ons oor is. Maar wie is die mense, wat saam met Dawid is? Dis hy 400 mense, wat hy gevind het, in die spilonk. Hulle is daar saam met hom, en wat doen hulle saam met hom? Hulle huil saam met hom. Het jy mense in jou lewe, wat saam met jou stap, en wanneer jy huil, dan huil hulle saam. En wanneer jy lag, dan lag hulle saam. Dis belangrik om mense saam met jou te hê, wat saam met jou gelukkig kan wees, wat saam met jou kan huil, wat jou hande kan dra, wat saam met jou deel in 'n visie, wat saam met jou deel in 'n droom, wat saam met jou kan stap, en hierdie manne stap saam met Dawid, en terwyl hulle almal saam sleg gaan, huil hulle almal saam. En hulle huil saam met Dawid, totdat daar geen meer krag in hulle oor was om te huil nie. En vers 6 sê, 1 Samuel 30 vers 6 sê, dat Dawid het benoud gehad, want die manskappe, hierdie manne, wil hom toestenig. So ek glo nie, was almal van hulle nie, hulle sal nou sien, hoekom ek so dink, hulle wil hom sommer stenig, want hulle dink, hierdie Dawid leier is seker nie 'n goeie leier nie, nou wil hom stenig, so nou het Dawid dit verskriklik benoud. Dawid is op 'n punt in sy lewe, waar dit erg gaan, waar dit woes gaan. En dalk sit jy vanavond in hierdie plek, waar jy op 'n punt van jou lewe is, waar jy voel, wow, dit gaan bietjie woes. Dit gaan bietjie rof, soos wat dit met Dawid rof gaan, gaan dit met my ook rof. Dat die mense met wie ek my omring, wil my sommer stenig. Die mense sal met wie ek stap, wil my sommer doodmaak. Maar Dawid het homself versterk in die Here. Dawid kom op 'n punt om te sê, nou het ek genoeg gehuil. Nou het ek klaar gehuil. Nou is ek klaar en nou gaan ek myself versterk in die Here, want die Here is die enigste een wat my kan versterk. Die Here is my enigste krag, my enigste hulp, my enigste bron, my enigste verlosser.
En vanavond as jy hier sit, het ek vir jou 'n antwoord, en dit is Jesus Christus. Want hy is die enigste een wat jou kan help. En soos wat Dawid daardie besluit in sy kop neem om te sê dat ek gaan myself versterk in die Here, maak hy daai besluit en hy versterk homself in die Here en hy raadpleeg die Here. En hy vra, Here, moet ek hierdie manne wat my stad aangeval het en alles verbrand het en gesteel het, moet ek hulle najaag en gaan ek hulle injaag, inhaal en die Here sê, doen dit. Here sê, jaag hulle in. En Dawid sê vir sy manne, hey manne, nou het ons klaar gehuil. Nou was ons klaar in benoudheid. Kom saam met my. Kom ons gaan jaag hierdie ouens. En hierdie 600 mans gaan saam met Dawid. En ons lees in vers 9, daarop het Dawid weggetrek. Hy met die 600 man wat by hom was. En toe hulle by die spruit Besor kom, het die oorigers agtergebly. Dawid het namelijk agtervolg, hy met 400 man, terwyl 200 man agtergebly het, wat te moeg was om die spruit Besor deur te trek. Jy sien, Dawid gaan met 600 mans, wil hierdie oorlog gaan veg. Maar hulle kom by 'n spruit en 400 van hierdie 200 van hierdie mense sê, ons is moeg, ons wil nie verder trek nie. En Dawid sê, dis fyn. Bly. Daar's mense in jou lewe wat jy moet agterlos. Daar's mense in jou lewe wat jy nie moet jou saamtrek nie. As daar mense is wat jou nie opbou nie, is dit tyd om ontslae te raak van hulle. As daar mense is wat nie saam met jou die geveg wil veg nie, is dit tyd om hulle agter te laat, want hulle maak jou net moeg. Mense kan jou darm maar moeg maak. Jy sien partykeer as jy by mense in hulle omstandighede waar hulle so net heeltyd moan en negatief is, negatief. As jy daar uitstap en voel jy sommer negatief. Daar's 'n tyd in jou lewe wat jy moet ontslaa raak van negatiewe mense. Daar is 'n tyd in jou lewe waar jy moet ontslaa raak van die 200 hulle agterlaat en jouself omring met die 400 wat bereid is om saam met jou die veg te veg. En Dawid vat hierdie 400 manne en hulle gaan om 'n geveg te veg. Kom ek gee vir julle twee voorbeelde van opbou en aftrek. Mense wat jou opbou en mense wat jou aftrek. Moses is besig om te veg teen die Amalekiete. So Moses is die leier en Joshua is al besig om onder te stap en elke keer as Moses sy arms ophou, dan is die Israeliete die sterkste. En as hy sy arms laat sak, dan is die Amalekiete die sterkste. En Moses sy arms word moeg. Hy kan nie meer sy arms bo hou nie. En hier kom Aaron en Hur en hulle sit 'n klip onder hom sodat hy net so kan bietjie sit en hulle hou sy arms omhoog sodat sy arms kan hoog bly. Jy het 'n Aaron en 'n Hur in jou lewe nodig om jou arms omhoog te hou in die geveg sodat jy kan staande bly, sodat jy kan die geveg kan wen. 'n Aaron en 'n Hur, waarmee met wie omring jy jouself? En dan aan die ander kant kry ons 'n man met die naam Herodes. Hy was koning Herodes. Nou koning Herodes het gelyk van Johannes die Doper. En hy het geluister na Johannes die Doper, want hy het gesien, hierdie man is 'n goddelike man. En hy het gelyk van Johannes die Doper. En eendag verjaar koning Herodes. En hy nooi toe vir hom mense om sy tafel, wat al hierdie hooggesiende mense nooi hy om saam met hom partytjie te hou. En hier kom 'n dametjie met sy verjaarsdag. En sy kom doen 'n mooi dansie daar vir koning Herodes. Nou moet jy weet, as jy te doen het met dronk mans en vrouens wat mooi dansies doen, is daar moeilikheid. Maar hier kom toe 'n moeilikheid. En hierdie girl dans toe nou 'n dansie en Herodes check haar so en hy sê, "Wow. Ek like wat hierdie girl dans." En hy sê vir haar, jy kan my enigiets vra, net wat jy wil. Jy kan tot die helfte van my koninkryk kry, omdat jy so mooi dans. Ek weet dan nie wie het al so mooi gedans, dat jy die helfte van die koninkryk kry nie. Ek weet nie of iemand al vir jou so mooi gedans, dat jy al gevoel het, jy wil die helfte van jou inkomste vir hierdie girl gee, want sy dans so mooi nie. Geen sulke goed nie. Nie sulke goed nie. Maar Herodes doen het. En hierdie girl hardloop toe na haar ma toe. Nou, haar ma, sy naam is Herodias. So sy is die vrou van Herodes se broer, en sy sê, ek soek Johannes die doper se kop op 'n skinbord. En hierdie meisie hardloop terug na Herodes en sê, hoorie, jy het gesê, dat jy sal my enigies gee, ek soek Johannes die doper se kop.
En Herodes se moed sak in sy skoene. Wat het hy nou gedoen? En die Bybel sê, as gevolg van die woord wat hy gespreek het, en die mense rondom hom, sê hy toe, gaan maak vir Johannes dood. As gevolg van die mense om hom, maak hy 'n goddelike man dood. Maak hy die ou dood wat Jesus gedoop het. Wat vir Jesus gedoop het. Vir hoeveel keer het ek en jy al goed in ons lewe gedoen, net omdat ons gedink het, wat gaan iemand anders te doen? Jy sien, toe ons jonk was, het ons gepraat van 'n zol. Ek weet nie of die jonges nog praat van jy rolle zol nie. Maar dis wat ons gedoen het in baie jare terug. Nou, as iemand vir jou 'n zol aangebied het, het jy hom gerook, net omdat jy wil saam met hulle cool wil wees, of om het jy hom maar gelos en gesê, ek hoor nie wat hulle van my dink nie. En dis wat Herodes doen. Hy sê, as gevolg van die mense om my, sal ek eerder maar die profeet doodmaak. Sal ek eerder maar vir Johannes doodmaak. Het jy sulke mense in jou lewe, vir wie jy skaam kry om die regte ding te doen? As jy jouself omring met mense vir wie jy skaam kry om die regte ding te doen, is dit tyd om weg te draai van hulle. Is dit tyd om daai 200 te los agter, want hulle is nie die mense wat jou opbou nie. Hulle is die mense wat jou gaan afbreek. Raak ontslaa van die mense agter jou wat jou wil aftrek. Raak ontslaa van die mense wat jou help om die verkeerde te doen en nie die goeie te doen nie. Kry 'n Aaron en 'n Hur in jou lewe. En verder lees ons die vers daarna sê in vers 11, toe vind hulle in 'n veld 'n Egiptenaar. En dis nou Dawid in die 400. En hulle bring dit na Dawid en hulle gee hom brood om te eet en water om te drink. En Dawid vra vir hierdie ou, aan wie behoort jy? En waar kom jy vandaan? En hy sê, ek is 'n Egiptiese seun, die slaaf van die Amalekitiese man. En my Heer het my agtergelaat omdat ek 3 dae gelede siek geword het. Ons het 'n inval gedoen in die Suidland, van die, en hy noem al die plekke waar hy dit gedoen het, en hy sê, en ons het Siklag met vuur verbrand. Hier vind Dawid iemand wat gehelp het om vir Siklag te verbrand. Maar hy is agtergelaat deur sy Heer. Hoekom? Omdat hy siek was. Partykeer is daar mense wat agtergelaat word. En as hulle agtergelaat word, gaan hulle omdraai en hulle gaan vir die vyand werk. Kom ek draai dit bietjie om vanaand. Sê nou, hier kom iemand ingestap by daai deure vanaand. En hulle kom sit in hierdie banke en hulle voel dat ek het vanaand net die Here nodig. Ek het nodig om net met iemand te connect. En ons almal is besig in hierdie auditorium om die Here te aanbid en dit gaan so goed en alles gegaan en niemand connect met daai persoon nie. En hy stap hier uit. En hy sê, "O, niemand het met my connect nie. Ek was siek. Niemand het my gehelp nie. Ek gaan agter maar bly." En waar gaan hy? Hy gaan vind homself in die wêreld. Hy gaan kry vir hom in die wêreld, want in die wêreld gaan jy definitief aanvaar word. In die wêreld gaan jy definitief lekker te kry. Maar is alles net tydelik. So hier kry ons 'n man wat agtergelaat is. En Dawid vind hom. En hierdie ou help toe vir Dawid om die bende te vind wat vir Siklag verbrand het. In vers 17 sê, en Dawid het hulle verslaan van die aandskemer af tot die aand van die volgende dag, sodat niemand van hulle vry gelaat het nie. Dawid vind die wat hom skade aangedoen het, en hy vat terug wat die vyand van hom gesteel het. Saam met wie? Saam met die mense wat hom omring, saam met die 400 wat by hom staan, wat saam met hom staan, wat sê dat ons sal saam met jou hierdie geveg veg. Ons sal saam met jou gaan, waar jy gaan, daar gaan ons. Wat jy doen, ons sal saam met jou doen in die naam van die Here. Jy het mense nodig om jou te omring, saam met wie jy kan staan, saam met wie jy die geveg kan veg. Ek gaan vra dat die band opkom. Nou Dawid het 'n fisiese fight gefight. Hy het 'n oorlog geveg teen fisiese mense om fisiese goeders terug te kry. Maar ons veg nie meer 'n fisiese geveg nie. Maar ons is nie in oorlog nie. Al oorlog waarin ons veg is teen die bose gees en die owerhede en die magte in die lig. So ons veg 'n geestelike geveg.
En vanaand sit jy in hierdie plek. En jy voel dalk, wow, soos hierdie Dawid op 'n low point in sy lewe was, bevind ek myself op 'n low point in my lewe. Dit gaan nie so goed met my geestelik nie. Ek het geestelike hulp nodig. Ek het mense nodig wat my saam met my sal connect, wat saam met my sal stap. Jy sit dalk vanaand hier so en sê, "Wow. Ek moet besluit te neem in my lewe en ek weet nie wat se besluit om te neem nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie waartoe om vorentoe te gaan nie. Ek weet nie hoe moet ek hierdie geveg waarin ek myself vind by my skool of by my huis of by my werk, in my familie, in my finansies, in my gesondheid, waar ook al jouself bevind. Ek weet nie hoe om hierdie geveg te veg. Want ek kan dit nie by myself doen nie. Jy het mense nodig rondom jou. Jy het nodig om jouself te omring met mense wat jou sal oplig. Met mense wat jou sal optel. Ek wil vra die tieners met wie ek gereël het om op te kom, om vinnig, baie vinnig boontoe te kom. Baie vinnig. Ek wil vinnig vir julle ietsie wys. Hoe belangrik dit is om mense te kry om jouself te omring. Julle kan net hier staan. Kom vinnig. Julle is jonk. Julle het mos 'n bietjie movement in julleself. Ek wil net gou vra, het jy al jou hart en jou lewe vir Here gegee? Ja. Ah, het jy al jou hart en lewe vir Here gegee? Definitief. Jy al? Ja. Jy al. Julle almal het. Okay, julle almal het. So wat beteken dit? Wat sê Paulus vir ons in Galasiërs 2 vers 2? Maak julle op. Wat sê Paulus in Galasiërs 2 vers 2? Hy sê dat nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar dit is Christus wat in my lewe, hier by my, weet julle wie staan om my, dis nie meer hy wat lewe nie, maar is Christus wat binne in hom lewe, dis nie hy wat lewe nie, maar is Christus wat binne in hom lewe, Christus lewe hier, dis nie sy nie, dis Christus, dis nie hy nie, is Christus, as ek dan hier in die middel staan tussen hierdie jong mense, met wie omring ek myself, ek omring myself met Christus. Want hierdie mense is hulle wat my help en my hande omhoog hou en my dra in die pad. Wat saam met my sal staan en sê, ons is hier om jou te dra. Ons is hier om saam met jou te bid. Hier is die mense en in hierdie plek is daar soveel mense wat hierso sit, wat in Christus is en wat sê dat, hey, ek wil jou help dra. Baie dankie, julle kan gaan sit. Jy moet jouself omring met mense sodat jy kan versterk word in Christus wat net saam met jou bid.